Kyk, hy was al vir 2 weke opgesluit, né? En goed het hy gelê. Die 29ste was toe 2 jaar terug. Toe het hy my gebel uit die tronk uit om te sê, "Mami, hulle raad my aan." Toe het my vriend van Joburg vir my die 500 rand gestuur om gaan uitbail. Toe sê ek, "Oké, dis my kind eers keer hy is, toe gaan bail kom uit." Toe hy uitkom, toe is dit net vir 2 weke wat hy reg is en daarna toe sit begin hy van sy is 'n lekker body en al die vat so my tete en hy vat my Holland so voor my vriende. Dis nie agter my vriende nie. En toe begin hy te steel. En as dat hy follow waar ek loop. Ek gaan polisiestasie toe, die polisie sê ja, ek het my as die witness nie. Hulle kan niks maak nie saakie. Nou wat moet ek maak? Dan kom breek hy in. Die deure word is toegekap, hier is hendels in my vensters nie. Hy haal dit alles af om net in die huis in te kom of hy sny die burglar bar. Toe het my vriende die een burglar bar kon regmaak en die een hendel aangesit my venster, dat hy nie kan inkom nie. Hy steel elke week van is nou, het gaan nou aan vir die hele jaar al wat hy elke Dinsdag en Vrydag kos iets steel uit my huis uit. Nou vat hy 'n stok, dan trek hy die kombers nader, dan trek die venster burglar bar op. Is my seun, ek is lief vir hom. Ja, ek sê, in my hart gelê, maar die wat hy aan my doen, ek kan dit nie meer handle nie. Dan kan ek my uit dood gaan, ek die Here gevra om my weg te vat, net dat ek die dinge kan raak, wat hy aan my doen. En ek het 'n kind, daai kind kan vir hom dood maak, ek gaan my kind se loop aan my heen en ek wil nie dat hy nie. Ek wil nie dat hy nie. My kind is ook so mooi, sy kind, die kind, sy is broek, maar die hele huis nou al steel, want die polisie maak niks aan ons, ons maar net so bly. Hy sal my verkrag, ek is eerlik met julle. Dan is amper so, hy vat dit as 'n joke, hy, of hy iets gedoen het, wat het ek nou weer gemaak? Hy wil my mal maak. Ek het Ellen Pakkies gekyk. Ek het hy gedoen het in die hok met hom. Er is toegekap en hy nie kan inkom en ek het 'n video van die gemaak, hoe hy 'n sliding door maak om in te kom. Hy skuif die deur af. Jy sien, hy het al die skaniere uitgehaal. Hy, elke keer word uitgehaal. En dis die yskas. Dis die motor is uitgehaal uit die yskas uit. Hy moet uit my lewe uit. Hy moet, of ek gaan iets doen. Ek is eerlik met hom, dan gaan hulle my eers optel, ek gaan tronk toe dan.